Ai baie welkom by 'n nuwe week se les. Ons is die week by les 3 en ons kyk na die agtergrondsverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. Ons geheteksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 1 vers 1 wat lees: In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot eer en voorreg wat ons weer eens het om 'n nuwe week se les saam te bespreek. Ons bid die Vader asseblief dat U ons verstande, ons oë, oor, ons ore, ons harte sal aanraak dat ons U woord sal inneem en mag dit op vrugbare grond val. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ai, weer eens baie baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Ek wil graag van hierdie geleentheid gebruik maak Om baie dankie te sê vir julle woorde van bemoediging en geduld wanneer ek nie altyd die lesse vroeg in die week kan uitsaai nie. Soos ek vroeër gesê het, staan ek alleen aan die stuur van hierdie uh, bootjie en tyd is my grootste uitdaging. Maar ons druk voort en ons stree om die programme op tyd uit te saai. Daarom is dit so motiveerend wanneer ek hoor dat ons programme gemis en gewaardeer word. Baie baie dankie aan elkeenes se bemoedigende woorde. Dan ook baie dankie vir elkeen wat die like of die duimsop knoppie druk. Dit help ons om hierdie programme te versprei en dit kos u nie 'n sent nie. Dan is daar natuurlik ook diegene wat ons finansiëel ondersteun. Baie dankie daarvoor. Dit hou ons aanlyn. Sou u ons graag wou ondersteun? Die bankbesonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Voordat ons gaan kyk dan na vandag se les, wil ek net julle aandag vestig op Sabbatmiddag se gedeelte. In die lesboekie sal julle sien dat die eerste woord wat begin daarso is die woord ek. Dan lees dit soos ek 1 het die laaste gedeelte van Johannes behandel en so voort. Nou daai ee kalf ek, ek Dit is net 'n verkeerde druk daar moet staan week so wat dit dan sê is week 1 het die laaste gedeelte van Johannes behandel. So u kan net op u lesboekie net daar regmaak dit is week 1 as u nou sou gewonder het daaroor. So ja, ek hoop dit help u as u miskien gewonder het wat op dese aarde ek 1 wat beteken dit maar dis week 1. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Sabbatmiddag 12 Oktober. Nou, hierdie week is ons terug in die Evangelie van Johannes. Onthou, ons het die laaste stuk van Johannes bespreek waar hy verduidelik hoekom hy hierdie evangelie geskryf het. Nou gaan ons weer terug na die begin van sy boek. Johannes, geïnspireer deur die Heilige Gees, stel die rigting vas en gee ons 'n idee van wat ons kan verwag. Die Nuwe Testamentiese skrywers begin dikwels met woorde wat die belangrike temas van hulle boeke uh, bekend maak. Johannes doen presies dit. Hy bring groot temas aan die lig, temas wat ons nie net oor Jesus Christus vertel nie, maar ook oor die kosmiese waarhede wat selfs voor die skepping bestaan het. Wat interessant is, is dat die lesers van Johannes se tyd al reeds geweet het dat Jesus die Messias is terwyl die karakters in die verhaal nog aan die ontdekking daarvan is dit gee ons 'n unieke perspektief soos ons die verhaal volg kan ons duidelik die temas sien wat Johannes uitlig wat alles in die konteks van Jesus se lewe op aarde plaasvind so hierdie week begin ons met die voorwoord Johannes 1 vers 1 tot 18 en ons gaan kyk na die hoofonderwerpe wat daar opgestel word. En hierdie temas gaan ook later in die evangelie weer terugkom, so dit is 'n goeie idee om dit in gedagte te hou. So maak seker jy bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 19 Oktober. Ek sien uit daarna om saam met julle te gesels. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie weereens vir hierdie nuwe les wat ons hierdie week gaan studeer. Help ons Here asseblief om te verstaan wat u Gees vir ons sê en mag ons dit wat ons leer ook uitdra. Wees want elkeen ons deur die, die res van vandag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saamkom. En loer tot volgende keer. God se regte seën.